Welkom weer by my. My naam is Mariet Bekes en ek sit in Blommeland tussen hierdie prachtige, prachtige, prachtige blomme. Ons het bietjie kom kyk toe ons hoor dat het gereën en dat hulle sê dat het 'n absolute jam-pack jaar gaan wees van blomme. Het ons besluit, ons gaan bietjie kom kyk hoe lyk die Weskus en sommer net toer. En Aisha het dit vir ons moontlik gemaak. My company naam is Just Magic. So as julle my wil opsoek, gaan kyk daar. En in die volgende paar weke gaan ons vir julle wys hoe ons toer, waar ons toer en al die pragtige goeders wat ons gaan sien. Julle, dit is vrek oulik. En of course paint ons, ek sit hier met so 'n jas vir niks nie. Kom kyk wat ons doen. Bak jy? Jy bly mos nou op 'n wynplaas ek sien. Nee, ons bly eintlik op 'n melkplaas. Melkplaas. Ja, melkplaas, ja. Maar ons het altyd van die plaas af gewerk, maar die laaste so 'n jaar terug, omtrent 'n jaar terug, toe ek besluit nee, ek sien net nie meer kans vir daai pakkasie in my huis nie. Hoor, nou werk jy altyd so netjies. En nou die stukkies as jy bly as hulle soos wanneer kan jy hulle eet? Maar vat jy daai en dan vat ek net nou. Is baie lekker nee. Kom maar, hier is baie warm. Hier is chili garlic. Hier is ingelegde garlic. Hier is peperdew garlic. Hier is garlic nee. Maar julle, hierdie een lyk ek. Hierdie is swart garlic nee. Kyk daar. Hy is swart, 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 swart. So daar kan julle sien is ouma Swessie nee. Julle moet wyn drink as julle die naam sê. Maar sien jy hoe het jy aan die sweets gekom? Wat jy ook maar verlang of wat? Nee, ek het op Darling gewoon in die antieke winkel opgemaak. Ja? En so vinnig gesien, hier kom so baie toeriste deur en mense wil iets geskenkies huis toe vat. Mm. En Darling het sy wyn en sy bier en sy sampioene en sy knoffelprodukte en alles, maar het nie soets gehad op daardie stadium nie. Toe dink ek maar toffies is oulik want niemand het al regtig toffies gedoen nie. Ja. Sjokolade is gedoen, fudge is gedoen, nougat is gedoen. Standbeelde kyk. Al die standbeelde het ook maskers op, nie? So daar's die cuteste goed. Dit is ou van ou Paul Kreer. Reg deur het almal maskers aan, nie? So ons doen dit politically correct hier so nou, nie? So ja, kom ons gaan verder. En hier sit ons nou wragtig waar op ou Evita se stoep in die tuin. En ons gaan net hier so verf. Julle, ek kan nie vir julle vertel hoe bevoorreg is ons om vandag hier te wees nie. Maar voor ons gaan begin verf, voor my hande vuil word, julle weet mos nou ek verf maar so 'n bietjie rof nie, wil ek gou vir julle 'n paar goedjies wys wat hulle hier by die perron het wat jy kan kom koop. Ons beplan om te gaan piknik hou langs die see. Ons weet nie hoe gaan dit gaan nie, want die klomp van hierdie locals sê dit gaan reën, so ons gaan sien hoe dit gaan. Maar ons koop vir ons goedjies vir ons piknik basket. So kom ek wys vir julle wat is in ons piknik basket. Onthou ons het daar by ouma Swesby ook gekoop al. So ja. So ons het beskuit. Lekker beskuit. Daar is baie beskuit nie, want ons is honger in die oggend. Kyk net hierdie hele. Preserve lemons. Hulle gaan ons vat. Hierdie het ons by ons tannie Sweswee gekry, maar ons het nog. Daar is baie van hulle so. Hulle gaan ons een kant sit so vir die. En hierdie ene is nog lekker van die curry's goeders. Maar kyk hierso, hier is die Darling Sweets waarvan ek julle vertel het. Julle die ouens het begin om sweets te maak omdat hy nie lekker goed was nie. Hulle het gesê hier is bier, hier is allerlei goedjies, maar hier is die sweets nie. Nou is hulle die hele land vol. Ek dink hulle voer al uit. Maar ons is baie nê, so ons het baie pakkie sweets. Check, ons het baie pakkie sweets. Nê, vreeslik, vreeslik lekker. Ons het nog swart galletjies gekry en dan het ons moskonfyt, nê? So ons gaan lekker maak. Die perron het heelwat verander van wat ek laas keer hier was en so 2 jaar terug. Is 2 nuwe manne wat hom oorgeneem het. Ongelooflik oulik, Fritz en Hentie, nê? Baie mooi. Hulle het hom oorgedoen, bietjie verander en al die lekker goeders en hulle het vir ons toestemming gegee om hier by hulle te kan verf. En wat ons gaan doen is ons gaan verf met hierdie pragtige klere van Aishak, nê? Ons het dit vir julle uitgehaal dat julle kan sien. En ons gaan net met 'n sekere hoeveelheid werk. So soos ons aangaan, sal ons elke keer bietjie meer en meer en meer gee, nê? Nou, een van die klere wat ek ongelooflik baie meer werk is goute. Die pigmente is baie swaar en lekker en goeders. Ek weet nie onder wat se bome ons het nie, maar so skrikkelike mooi bome hierdie, nê? En nou is die wind so waai. Julle, dit is so mooi, nê? So as julle nou regtig die klank hoor,
Dis hoe dit klink, nee, dit is beautiful. En dan hulle besiekies wat op die dak val, nee. So julle sê elke nou en dan 'n kling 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 hoor. Dis wat dit is. As julle dit nie hoor nie, nee, dan dink julle julle hoor dit, want ek hoor dit en dit is vir my so special. So ja, so ons gaan hierdie enetjie gebruik, dis die koper. En dan gaan ons maar werk met baie van die witte, bietjie bruin, so klein bietjie groen en dan geel, want hier is so baie varkore in hierdie area. Oral waar jy ry langs die pad begin hulle nou uitkom, nee. Tonne en tonne en tonne van dit. Dit is so mooi. Die Engels noem hom ons ermelaries, nie? Nou in my tuin in Centurion het ek van hulle, maar elke keer as ek terugkom, as ek na my varkore kyk, dan dink ek aan Darling en dan dink ek aan hoe pragtig dit hier so is. So yes. So ons gaan daai kleure gebruik. En dan gaan ek vir julle 3 verftegnieke gee, soos die 3 vlaggies op hulle. Ons gebruik Hamilton se borsels, baie lekker, baie goeie kwaliteit. Dis ongelooflike goeie, as julle sal sien deur die reeks gaan ons hulle bly gebruik, maar vandag het ek net vir my hierdie enetjie, dis 'n kleintjie, hulle het allerlei nommers op hom, maar ek gebruik hom, dis deel van die Enzyme reeks op hom, baie lekker borsel, en dan het ek hierdie kies, ook, dis die met die wit puntjies, nee, werk ongelooflik lekker, ek het 2 van hulle, so ek gaan met al 2 van hulle werk, en dan het ek die klein stencil borseltjie, ook wat ek gaan gedoen op hom, hierdie enetjie, hulle noem hom 'n blending brush en goed, nou ek is baie eerlik, ek het hom nog nie gebruik nie, want elke keer as ek hom kry, dan dink ek hy so lekker, ek wil net my gezicht so sit en afvee met hom, want dit is baie lekker nie, so ek wil hom nie vuil maak, want hy is te mooi, maar ons sal hom op hierdie enetjie doen, en dan obviously ons rollers, nou die rollers kry jy in groteres en so, maar ek hou van die klein enetjie, en wat vir my lekker is, is hierdie silver ding wat hy het nie, dit is nie flimsy hier nie, van hom nie, so hy is baie lekker, en uit hierdie wat jy hom aan sy trui kan haak, of kan hier raak, of goed as hy, so hy werk baie lekker. So wat ons vandag doen, heel eerste, is ek gaan van hierdie verfies vat, ek gaan die geel vat, ek wil actually kyk, ek het 'n ander geel, hy lyk so, ek gaan hom ook gebruik, en ek gaan sommer net vir my gooi, van hulle lekker in die middel van my trui, net so bietjie van hulle, onthou my, hoe vlaggetjies is die grootie, so ek het nie baie nodig nie. Ek wil definitief wit hê. Ek gooi hom op. Ek gaan nou uitkom. Hier is 'n toerbus wat hier gestop het. So hier is 'n hele klomp mense wat hier binne is, binne in die museum. Besig om goed te kyk, so as daar 1 of 2 mense hier verbyloop, laat hulle verbyloop en kyk, sê vir die mense hallo, dis hoe dit is. So yes, ons het daai en ons het daai en kom ons vat vir ons groen. Nou as jy hier rondry, die groen is 'n dieper groen as hierdie ene, maar ek hou van hierdie een, dis my half of uit die lente nader bring, nie? En ons het mos nou maar 'n rowwe winter hierdie jaar agter die rug genade, en my liewe nog nie so koud gekry en hier by ons is so ja. So hier het ek nou al my kleure het ek nou lekker mooi ingegooi. Dit werk ongelooflik lekker en moenie met jou verf net nie bang wees daarvoor nie. Op die einde van die dag is dit net verf. So verf net. Gaan ek my rollertjie vat en ek gaan begin om te draai en almal. So jy sal sien soos wat ek hom maak, nê, begin hy al die verf optel op my borsel. Wat hom lekker maak. So my borsel lyk heeltemal kom vonk vaai, as jy dit nou sal sê, met al die verwe op. Ek is ook nie bekommerd as hy te veel het, soos daar nie, nie, want dan, as ek hom begin gebruik op my items, dan gaan hy hom net mooi blapse en goeders maak, maar dit lyk ongelooflik mooi. So ek gaan hierdie enetjie net vat, en ek gaan hom neersit, en ek gaan hom rol. So sodra ek dit doen, dan kry hy al die kleure, wat op jou roller is, kry hy dan op jou vlag, dis regtig mooi, of op jou item wat jy doen. Nou, jy kan enige meubelstuk so maak, groot, klein, enige enetjie. Ek love hierdie effek, want jy kan baie vinnig 'n ongelooflike mooi ding wat jy gemaak het. Een van die goeders is, as jy met 'n rollertjie werk, dan maak hy altyd vir jou sulke babbeltjies op die goeders, sulke e-babbeltjies, wat hy op hierdie enetjie vasvang, en dan kom sit hulle hierso. Hy word droog en jy kan die babbeltjies sien, nie, van hulle bars en so, maar jy kan dit sien. So as jy nie daarvan hou nie, stel ek voor, sodra hy droog is, dan skeer jy hom net liggies, laat hy net weer glad word. En as jy wil, dan kan jy weer 'n laag oor hom sit. Jy kan dit ook onthou as jy kaste en goeders verf en jy verf met 'n roller. Skeer maar liggies tussenin met elke een van hulle. Maar jy kry die mees ongelooflikste effekte met hierdie, wat as jy hom doen. Dis regtig
besonder om dit te doen. En soos vandag het ek nou weird kleren gevat, maar die weird kleren werk vir dit. So daai is ons eerste techniek wat ek vir julle gaan wys. En terwijl ek nou die verf in my trui het hierso, gaan ek hom net, kom ons skuif daai die kant toe. Gaan ek net my kwaste optel en ek gaan met my kwas begin. So ek het regtig hier's 'n babbel hier wat ek nie verstaan nie. So ek sit my verf kwas, sit ek in my groen, in my geel, in my wit, wat beteken ek het al die kleure op my borsel, nee, so dit werk ongelooflik mooi op hom. En wat ek gaan doen is, ek gaan hulle net druk op die vlaggie. So as ek druk, dan druk ek, en ek tel op, ek draai my hand, en ek druk, draai my hand op, en draai my hand. So as jy net een manier druk die hele tyd, dan lyk jou patroon dieselfde. Dit is nie lelik nie, maar dit is nie wat ek wil hê nie. So ek druk, tel op, ek draai. Druk, tel op, en ek draai. Nou, wat gebeur is, ons begin gesels en goeders, en dan vergeet jy om op te tel en te draai. Maar as jy net gaan en dit doen, kry jy die mees ongelooflikste effekte wat jy kan doen. En as jy nou sien, hierso is hy baie geel, ag baie groen, en jy wil bietjie geel by, ag, dan sit jy net weer vir jou volgende kleur by. En dan gaan jy net weer aan. Dit werk ongelooflik mooi om 'n mabel gevoel te kry op jou items, nie? So dit werk regtig baie lekker. En jy hou net op om dit te doen. Een van die dinge van hierdie wat baie lekker is, is as jy mure en goed so maak, nee, maar jou hand word maar moeg. Gebruik net 'n groter kwassie, anders gaan jy heel dag verf. En daar is hy. Pragtige tegniek. Baie maklik gedoen. Daar is daai enetjie, nee. Julle kan sien, ek het precies dieselfde kleurverwe gebruik hier, as wat ek hier gebruik het, maar jou look and feel is totaal anders, nee. Dit is net 'n lekker manier van werk. En dan maak ons kwas so bietjie skoon. Nee. En ons gaan weer daai kleure vat wat ons wil hê. Ek wil net seker maak my kwas is regtig skoon. Kom ons weer bietjie hierdie kant ook af. Bietjie hierdie kant. Ag, daar's hy. Right. Nou gaan ek weer vat en ek gaan in die middel my groen sit. Julle gaan sien ek verf baie vinnig. So ek sit my groen daar. Ek gaan my geel wat 'n sterker kleur is, gaan ek onder sit. En dan my wit, onthou hulle is maar bietjie gemeng, gaan ek bo sit. Julle kan sien ek verf regtig vinnig, nê, want ek wil nie hê my verf moet droog word nie. En nou gaan ek een van hierdie kies vat. Dis daai afstofborsels wat ek julle gesê het en ek gaan begin om tussen hulle gaan ek begin blend met hom. So wat gebeur is, ek werk op en af op hierdie ene, maar my lyn wil ek hê moet wegraak. Ek wil hê my groen moet eventually net ligter en wit word. Dan vee ek hom weer lekker af en dan gaan doen ek dit tussen my groen en my geel. Gaan doen ek presies dieselfde. Dis 'n ongelooflike lekker blending brush hierdie vir hierdie goedjies. Kom ons moet net hierso weer opvang want ek sien nou daar my vingers maak hom so ja. Ongelooflike lekker blending manier om te doen. Enige kas, enige muur, enige ding kan jy met hierdie doen, nee. Dit is super maklik om te doen. En dit gee jou nog 'n ander tegniek as wat jy teen daai ene het, nee. Dit is regtig so maklik soos dit. Hallo julle, hier is ons weer en nou gaan ons begin speel met stenselwerk. Lekker voor die vuurtjie is ons besig met dit, nie? Sommige gaan dit lekker wees. Ons gebruik Hamilton se borsels vir hierdie. Hamilton se Pro Chalk reeks, ongelooflike lekker reeks. Daar's verskillende grootte borsels van hulle. Regtig net eenvoudig magic. Hierdie borseltjies is allemaal plat bo. Dit is vir stenselwerk wat julle kan gebruik. Hier is 'n paar, julle kan sien. Hulle verskillende groottes. Ek dink ek het nog een iewers. Daai net ek al amper moeg gewerk. Regtig lekker. Ek het altyd van hulle ten minste so, ek sal sê so 6 na 8 verskillendes van hulle in my sak wat ek altyd saam met my dra en ek doen dit sodat ek verskillende kleure kan met dit stensel. Jy kan een borsel gebruik, maar dit is beter om 'n paar te hê wat jy nou verskillende kleure en goed kan doen en ek gaan vir julle wys hoekom. So ek gaan die kleintjie vat vir hierdie enetjie. So jy druk jou verf in op jou kwas in jou verf en dan haal jy hom af. Nou wat ek doen is ek gaan en ek haal hom hierso af, maar ek dink my baadjie raak nou bietjie vol. So ek haal hom daar af en dan druk jy hom so jy dab.
Maar voor mij die tap ene is niet lekker nie. So wat je kan doen is je kan hem draai ook. Wat je doen. So ek gaan stadig wijs, nee, jy draai om die hele tijd so. Want wat gebeur is, als je verf, dat je hem op en af gaan of so gaan, dan gaan jou verf brussels, gaan onder aan jou kwassiese brussels, en dan begin jou goeders vloeien of jou verf vloei, en dan lyk het niet mooi nie. So maak zeker dat als je dit doen, is dat jy dit mooi en stadig en goed doen. Maar als je genoeg verf afval van jou goedjes af, dan kan je rarig net vannacht gaan, hele ding, en jy maak seker, daar het ek bietjie baie, hy mag dalk smudge, maak seker dat jy genoeg afval. Vat jou tyd met stenselwerk, dit is nie nodig om te jaag nie. Baie mense hou nie van dit nie, omdat hulle sukkel, omdat het smudge, omdat het nie mooi is, jy weet, as het begin vloei nie. Maar as jy jou tyd vat, en jy doen het stadig en mooi, en rustig, sit net en doen dit, dan gaan jy die mees ongelooflikste goed uit het uitkry. Nou, stenselwerk kan je op enige oppervlak doen. Ek het al gordijnen gestensel, servette, enige ding, my houtgoeders wat ik maak, glas, enige iets kan je stensel. Maar maak zeker dat je tijd vat, maak zeker je al je verf af en gebruik het niet. Een van die grootste tricks met stenselwerk wat je doet, is moet nie jou borsel in die water sit nie. Want zodra daar water op je brussels is van jou, of je haarkies is van jou kwassies, dan maak jy dat die verf meer vloei. So hierdie kwas is kirk droog, en ek sal hom was, maar ek sal hom eers was, as ek heeltemal klaar is met die hele stenselwerk. En as ek hom dan afhaal, dan kan jylle sien, hy is beautiful gestensel, daar is niks wat loop nie, en jy kan alles lees wat daar is. Dit is jou gewone manier van stensel. Regtig mooi, regtig makkelijk. So probeer dit net. Maar vanavond gaan ek vir julle nou een paar ander ook wys nie, wat julle kan sien. Ek gaan altyd eers met swart, of een donker kleur. So of ek 3D stenseling wil doen, of ek, dit maak nie saak waai van die klompies nie, nee, daar is baie. Ek gaan altyd eerst met my swart. So kom, ek gaan hierdie ene gou doen, laat julle sien, ek wil nou net besluit hoe ver wil ek hom hê. Kom, ons maak hom van hier af. So, en dan gaan ek hom net vinnig maak. Kyk altyd na jou stensel, as jou stensel stikkies het wat opsteek of so, werk dan stadiger, want as jy nie stadiger werk nie, dan gaan die stikkies opgaan en dan lyk jou goed nie soos jy wil hê dit moet lyk nie. So dan hou jy dit vast met jou vinger, en jy stensel net. As jy groot oppervlakte het wat jy wil doen, en jy is bang jou stensel skuif, kry dan masking tape of maskeertype, en sit masking tape, sit jy hom, plak jy hom vast, en dan weet jy, hy kan nie skuif nie, jy sal reg wees met dit. Maar as jy klein goedjie stensel soos hierdie, dan kan jy net stensel, dis regtig makkelijk. Specifiek op hierdie ene, kan jylle sien my stensel stop daar so. So as ek tot bo gaan stensel, gaan ek een lijn hee wat so loop. Ek hou nie daarvan nie, ek wil dit nie hee nie. Wat beteken, ek gaan hom los met hierdie oop, en dan kan ek later met hom werk. En daar is my daisies gestensel. Baie makkelijk, baie eenvoudig, en regtig die moeite werd om te doen. Jylle sal sien, ek het ander agtergronde vir hierdie ene keer, is een beetje meer van een hy het riffelkies in as ek so aan hom vat, amper. Hy is geverf met 'n sponsroller, waar hierdie ene is geverf met 'n kwas. So jy kan op enige tekstuur kan jy gaan, en jy kan jou verwerk op dit doen. Van hy, kyk, as hy. So kom ons kyk, wat doen ons met hierdie ene? Met hy en daar los. Hierdie ene gaan ons tekstuur insit, dat jy kan sien. So weer eens gaan ek hom net baie vinnig met die swart stensel. As jy 'n ander kleur wil hê, enige ander kleur, dan doen jy hom met die ander kleur. Maar ek hou daarvan om 'n donker kleur eerste te sit. Grys, donkerbruin, swart. Enige van daai werk vir my die beste.
Nou, als jullie het mooi zien hier nabij, kan jullie zien, ik het rechtig donker gestensel, nie? Maar hier het ik nog niks gestensel, nie. So wat ik ga doen is, hier ga ik rechtig net lichtjes oor gaan, want ik wil niet hier die hele ding moet solid gestensel wees, nie. So ik ga net so lichtjes oor gaan. So as ek hom nou optel, dan gaan jullie zien hier zo. Is hy donker, maar hier is hy heel wat lichter wat ik hier zo gestensel het. Want als ik hem afval, dan maak ik mij die technieken wat lijkt of hij fade en weg gaan. Beautiful, beautiful technieken. So yes, kom eens los daar enetjie daar. So as ek nou terug ga naar mijn items toe, wat ik gemaakt heb, gaan ik eerst op hierdie enetjie vir julle wys. Gaan sit. Hierdie is mooi en je kan hem net zo los, je hoeft niks anders met hem te doen nie. Maar als je gaan en je gaan sit jou goeders terug op hom, ek moet mooi kyk vir my woorde, maak seker hy is 100% waar hy moet wees. As hy. En wat ek dan doen is ek gaan bietjie op met hom en bietjie regs met hom. En vir hierdie enetjie gaan ek 3D paste gebruik. Dis die 3D paste van iShack. Dis 'n brand wat ongelooflike mooi goed maak. Hierdie volgens my is die beste paste op die mark. Daar is nie ene wat beter is nie. Hy sag, hy's lekker, hy's sag op jou hande, hy word vinnig droog. Ongelooflike lekker produk. So ek werk sommer met my hand, maar as jy wil, daar is skrapers, jy kan skrapers gebruik. Ek sal julle nou wys met hom. Maar ek werk sommer met my hand. So hierdie enetjie het ek mos nou geskuif en ek gaan sit gou-gou bo oor hom. Al die paste neer. Onthou nou het ek vir julle gesê, as jy voel die ding is bietjie flimsy en goed, is het beter om stadiger te werk. So maak seker jy het in elke noek en cranny, het jy paste op. En as jy wil, dan kan jy dit gaan afskuur om seker te maak. Jy het nie van jou produk gemors nie. Julle kan sien hoe verskriklik baie haal ek af van hom af, wat ek weer kan gebruik. En as ek hom optel, dan het ek absolute magic waar hy is. Spierwit, bietjie geskuif, hy het agter 'n agtergrond, so hy lyk of hy 3D is, is absolutely beautiful. So dit is net soos make-up aansit, nie. As jy so bietjie meer doen en so bietjie meer moeite en so bietjie meer goed bysit, dan raak jou goed of jou items wat jy maak net mooier en mooier en mooier. So daar is ons eerste een wat ons speel met stencil en 3D paste. Hierdie enetjie gaan ek dieselfde doen. So ek sit weer my stencil precies waar hy was. Ek skuif hom bietjie op, bietjie regs. Maar hierdie ene wat ek gaan doen is ek wil net daar sit. Met hierdie ene gaan ek bietjie geel bysit. Sommige net. Ek wil net daai enetjie kry. Hom bysit. En kom ons vat oranje, want ons is mos nou hier amper in Makwaland. So wat jy doen is, vat die selle paste wat jy gehad het, en jy sit net jou paste bo oor. Hierdie stencil is baie meer plek waar jou paste kan deurgaan, as wat die ander een gehad het. Jy sien daar so het ek nou 'n vuil merkie gesit, so probeer om dit maar nie te doen nie. Daar het ek nou die paste gesit. Maar voordat ek gaan begin om net gou-gou. Ekskuus, ek het nou 'n loop neus, maar dis ook nou hoe dit is. So ekskuus tog daarvoor. So wat ek gaan doen is ek sit hierdie ene op en net met my hand gaan ek hier en daar vir my geel begin bysit, want in Namakoland of in hierdie area waar ons is, is die blomme of geel of oranje of wit. Ek gaan nie regtig te veel aandag daaraan gee nie. Ek wil maar net hier en daar 'n kleertjie op hom. En julle sal sien soos ek net nou gesê het, moenie baie verf opsit nie. Hierdie een kan jy bietjie meer verf opsit want jy werk op die pys self. Jy werk nie op die item wat jy doen nie. En kom ons los daai een is 'n bietjie wit vir ons vir daai. OK. En dan sodra jy hom afhaal, dan jy die Makwalandse daisies. Wat so lyk. So jy kan vreeslik baie met jou paste speel en doen en aangaan. So kom ons bera hom vir ons. En hierdie enetjie gaan ons ook neersit
Ek is nie 100% seker hoe hy was nie. Kom ons kyk of ons hom reg kry. Asse. En precies dieselfde wat ek met die ander twee gedoen het, gaan ek met hierdie ene doen, maar weer eens, ek wil nou net nie die oranje by kry nie. Weer eens wat ek gaan doen is, ek gaan my paste van 'n kant af begin werk en hier waar ek ligter gestensel het, nie, gaan ek meer van dit los. So ek wil nie hierdie hele ding moet van dit hê nie. Ek gaan net hier en daar sit randomly van die paste. En as ek hom afhaal, dan kry ek die mees ongelooflikste look met hom. Beautiful product. Iets wat jy die hele tyd kan gebruik, iets wat jy oral kan gebruik, en jy kry die mees oordentlike, beautiful, gorgeous goeders uit dit uit. Daar het ek vir julle gewys om woorde te doen, hoe met 'n stencil, hoe met 'n paste, blomme met verskillende kleure, en as jy 'n tekstuur agtergrond wil hê. So ja, lekker klas hierdie, lekker ding om mee te speel, lekker manier om mooi in jou huis in te bring. So ja, ek hoop julle het dit geniet.